baie, baie welkom vanochtend weer by hierdie sondagochtend stil word by die voete van Jesus. Hierdie is een Lewe Lig productie en jou gasheer vanochtend, Charles Botha. Dankie Heere, dat ek vanochtend kan weet, dat al weet U alles van mij, is daar niks wat kan maak dat U my minder sal lief hê nie. Dankie dat U weet hoe my hart en my kop hier binnen in my besig is om tou te trek. In my kop weet ek wat ek moet doen en wat die regte ding is om te doen. Maar baie keer dan voel dit asof daar nie keer is nie, Heere. En voordat ek my oë kan uitvee, het ek klaar gedoen wat ek nie wou doen nie. Dan is my hart seer, Heere. Ek voel skuldig, en het voel vir my dat jy nie vir so 'n mislukking mens, soos ek kan lief wees nie. Ja, Heere, ek kan nogal verstaan as Paulus sê, dat hy dit wat hy wil doen nie gedoen kry nie. En baie keer juist dit doen wat hy nie wil doen nie. Maar dan, as ek so langs Paulus kom sit, dan besef ek dat ons altwee nog op sekere maniere met doodsdoeke van die verlede rondloop. Dan besef ek, Here, dat daar nie 'n manier is hoe ek die regte ding kan doen as ek nie bereid is om U te vertrou, om my vry te maak van my doodsdoeke van die verlede nie. Daardie ou maniere van dink en doen. Ja, Here Jesus, ek besef dat ek nie op my eie kan vrykom van my graf bestaan en doodsdoeke nie. Kom help my vanochtend om beter te verstaan hoe ek in U vryheid en oorvloed die lewe se dans, saam met U wat die lewe is, kan dans. Ek weet daar is soveel meer waarop ek uitmis, en ek wil nie daarop uitmis nie, Here. Kom leer my wat dit beteken, om 'n lewe van oorvloed te kan leef, saam met U. Dankie, Here. Amen. Die skrifgedeelte wat ek vanoggend met jou wil deel, kom uit Johannes 11, waar ons lees hoe Jesus vir Lazarus lewendig gemaak het. Die opskrif is: Jesus laat Lazarus uit die dood opstaan. Ons lees saam van vers 33 tot vers 44. Toe Jesus sien dat Maria huil, en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het sy gemoed vol geskiet en was sy aangedaan. Hy vra toe: "Waar het julle hom begrawe?" Hulle het vir hom gesê: "Here, kom kyk." Jesus het gehuil. Die Jode sê toe: "Kyk hoe lief het hy hom gehad." Party van hulle het ook gesê: "Kon hy wat die oë van die blinde man genees het, nie ook gemaak het dat hierdie man nie sterwe nie?" Jesus se gemoed het weer vol geskiet toe hy by die graf kom. Dit was 'n rotsgraf en daar was 'n klip voor die ingang gerol. Jesus sê toe: "Rol die klip weg." Maar Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom: "Here, hy ruik al, want dit is al die vierde dag." Jesus sê toe vir haar: "Het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die openbaring van die wonderbaarlike mag van God sien nie?" Hulle het toe die klip weggerol. Jesus het opgekyk boontoe en gesê: "Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Ek weet dat U my altyd verhoor. Maar ek sê dit terwille van die mense wat hier rondom staan,
zodat hulle kan gloeien dat u mij gestuur het. Nadat hij dit gesê het, roep hij met een harde stem: Lazarus, kom uit! Die oorledene het uitgekom. Sy hande en sy voete was nog toegedraai met grafdoeke en sy gezicht toegebind met een kopdoek. Jezus sê toe vir die mense: Maak hom los, dat hy kan huis toe gaan. Ons lees net tot hier toe saam. By geleentheid was ek bevoorreg om 'n retreat by te woon. En in een van ons stilwordsessies het ons nagedink oor die verlore seun en sy opstaan uit die varkok en teruggaan na sy pappa se vaderhuis toe. Deel van die doel van hierdie stilword en nadinksessie was dat jy jouself moes indink in die verlore seun se posisie. Daar tussen die varke en die varkok. Hoe hy tot insig gekom het. Hoe hy opgestaan het en vir homself besluit het, ek gaan teruggaan na my pappa se vaderhuis toe. En ek kon my assosieer met hierdie hele gebeure. Ek kon dit sien in my geestesoog. Ek kon dit beleef. Maar op daardie stadium waar hy sy pappa sien en waar sy pappa na hom toe aangehardloop kom, het hy iets in my hart gebeur. Ek het ewe skielik omgeswaai en weggehardloop van die pappa af. En toe het daar iets in my gees begin gebeur. Ek het begin besef dat ek 'n probleem het om God as 'n liefdevolle papa-vader te kan sien, beleef en ervaar. Nou, meeste van ons se godsbeeld, hoe jy dink oor God, hoe jy God beleef, word gevorm deur ons siening van gesagsfigure en ons belewenis van gesagsfigure in ons verlede. Dit was vir my verskriklik moeilik om dit te kon erken, dat ek sukkel om Papa Vader, Abba Vader, as 'n liefdevolle God te kan sien en beleef. Ek het by hom gaan sit en ek het vir hom gevra om deur sy gees net vir my te wys waar lê die dinge in my hart en in my kop wat keer dat ek hom kan sien en beleef as 'n liefdevolle God. 'N baie interessante ding het gebeur. Ek het gaan sit en net begin nadink oor hoe ek groot geword het. Nou ek, soos jy en baie ander van ons, het groot geword in autokratiese gesinskonstruksies. Dit beteken in gewone taal, weet jy, ons het 'n pappa gehad en hy was die hoof van die huis gewees en pappas was meeste van die tyd net daar om straf uit te deel, om pakslae te gee. En jy het fyn opgepas vir pappa, want pappa was die kwaai een in die huis. My aardse pappa het die gewoonte gehad, as hy nou terugkom van die werk af, dan het hy op sy lazy boy gaan sit. Toe het lazy boys net begin, hulle het net uitgekom, uitskopstoel. En dan het hy die koerant gelees. En as jy vir pappa iets wil vra, dan het hy net die koerant se punt so weggevou en vir jou so gekyk met sulke kwaai oë. Sê ja. So het jy geweet, jy moenie vir pappa pla met onnodighede nie. Meer nog, my pappa het sy aardse pappa verloor toe hy 10 jaar oud was. So, pappa het nooit geleer aan die hand van dit wat vir hom voorgeleef is, rolmodellering. Hy het nooit gesien sy pappa en mama, hoe hulle druk, en hy het nooit by sy eie pappa en mama liefde gekry nie. Hy was een van 'n gesin van 'n klomp kinders. Destyds verskriklike groot gesin en mamma en pappa was meestal ingestem op oorlewing. Hulle moes net kos voorsien, hulle moes net orde hand of skoon klere en. Daar was nie nou nog tyd vir liefde, geen drinkies uitdeel en sulke dinge nie. Daar was werk wat gedoen moes word. Daarom ook het hulle geslag baie gesukkel om liefde te wys, te druk, te sê ek is lief vir jou en 'n klomp ander dinge, want hulle was nooit self daaraan blootgestel nie.
Hulle was wel aan een paar andere dinge blootgestel. My papa het altijd vir ons vertel. Ons het altijd om die tafel gesit, dan sê ons vir hom, papa vertel vir ons van papa se jong dae. En papa het vir ons vertel hoe hy kan onthou hoe sy pa, sy broers, in die skuur beet gekry het met die ostouwe. En kyk, hulle is nie gevoeter nie. Hulle is geslaan dat dit omtrent sulke streepies lyk. Hulle sê mos, wat is sulke swart en wit streepies op die horizon? Is môre en oormôre wat aankom. Maar so is hulle gevoeter. Vandag sou daardie mense aangekla gewees het vir mishandeling. En ek gee nou 'n raai, hoe is ons gevoeter? Ons is ook gevoeter dat ons lyk soos 'n zebra. Man, paksla was 'n nagmerrie gewees. Nou ek en jy het ook vir mekaar gesê, elkeen van ons kom vanuit 'n ander plek. 'N ander pad wat ons gestap het, 'n ander gesin waarbinne ons groot geword het. Meer nog, ek en jy en elkeen van ons is ons eie unieke mens. En ek kan onthou van kleintyd af, het ek gevoel, maar ek pas nie mooi in oral nie. Nou net voordat ek verder gaan, moet ek daarom 'n lansie breek vir my papa en mama en vir al daardie mense van daardie tyd. Weet jy, dit is soos iemand vir my gesê het, onthou net, jou papa en mama het binne hulle vermoë die heel beste vir jou gegee. En weet jy, dit is inderdaad so. Hulle het alles in hulle vermoë gedoen om ons groot te kry, om ons verantwoordelik te kry en om ons voor te berei vir 'n lewe wat wag. As ek nou terugdink vandag en ek dink aan wat was vir my die lekkerste en die wonderlikste wat ek by papa en mama kon kry, dan was dit daardie vashou en net daardie geborgenheid in die arms van my ouers. En dan om te hoor, maar weet jy, ek is trots op jou, ek is lief vir jou. Al hierdie verbale, al hierdie sê, bevestiging van, weet jy, ons glo in jou, ons weet jy kan dit doen. Maar dit was vir hulle moeilik gewees. My papa het dit gedoen, maar op sy eie manier. So het papa siek geword en papa het kanker gekry. En ek het eendag by iemand gesit, nadat ek ook deur 'n klomp trauma in my eie lewe moes werk, en die persoon het vir my gesê, maar weet jy, jy sal na jou papa toe moet gaan, en jy sal moet vrede maak met 'n klomp dinge. Ek en papa het gaan sit, en ons het die hele oggend lank gepraat, en van hart tot hart gedeel, al hierdie dinge, wat so oor die jare gebeur het, en al die seer wat gebeur het, en wat gekry is, en ons het dit deurgesels. En toe ons klaar is, toe staan ek op. Toe sê ek vir papa, papa, ek wil vandag vir papa groot guns vra. Kom staan hier voor my. En dan kyk papa my in my oë. En dan sê papa net vir my, Sally, ek is lief vir jou. Kleintyd het hulle my Sally genoem. Ai, en soos jy nou kan dink, my papa was verskriklik ongemaklik. Hy het so langs my kom staan en soos hy altyd gedoen het, my so om die skouer gevat en my 'n druk gegee, 'n man hug. En hy het vir my gesê, "Mou seun, jy weet mos ek is lief vir jou." Sê ek, nee, pappa. Kom staan hier voor my. En ek het onbeweeg en ek het voor hom gaan staan. En ek het hom in sy oë gekyk. Ek het hom gesê, "Pappa, kyk vir my." En dan sê pappa dit vir my. En weet jy, die oomblik toe hy dit sê, het 'n klein kindjie hier binnekant huis gekry. Hy het tuis gekom. Papa het my gevat en hy het my gedruk en ek het hom gedruk en die trane het net gerol. Want vir die eerste keer in my lewe het ek gehoor terwyl hy my in my oë kyk en vir my dit sê, "Seun, ek is lief vir jou." Dit is doodsdoeke wat ek in my lewe saamgedra het en waarvan ek moes vrykom. En daar is baie ander doodsdoeke ook. Maar dit is alleen in die konfronteer daarvan, in die iets doen daaraan, aan hierdie dinge wat ons dink en belewennisse beïnvloed, dat ons vrykom om ander dinge te kan beleef soos wat ons dit moet beleef.
Die oomblik nadat ek en papa hierdie dinge deurgepraat het, het daar een nieuwe dimensie vir my in my godsbelevenis opgegaan. Ewe skielik het ek beleef, God is my papa vader. En hy glimlag vir my. En hy is trots op my. Hy is nie een God wat daar boos het om my dop met een verrekijker, om net te sien waar kan hy my straf nie. So kan ek vir jou baie, baie lang bezig hou met mense wat by my in die spreekkamer gesit het en wat hartroerende, stikkend en seer met my gedeel het. Juist vanuit hierdie geslag ook, soveel mense wat gemolesteer is. En daar die molesteer, hoe dit hulle vertrouwen in ander mense geskaad het. Hoe dit hulle dink oor seksualiteit en een klomp ander dinge radikaal beïnvloed het. En jy sal onthou, daar was een klomp taboe dinge waar we daar nie gepraat is in daar die geslag en toe ons groot geworden. Seksualiteit was een van hulle. Jy het nie daarover gepraat, jy het nie gepraat oor die buikies en die blommetjies nie. Ek kan nog so goed onthou, hier in my puberteit, hoe daar so'n boekie in my hand gedruk is, wat elke seun behoort te weet. Toe die boekie begin lees, toe begin ek besef, weet jy, ons kan vir hierdie oom wat die boek geskryf het, baie meer vertel as wat hy vir ons kan vertel. Die realiteit is, of ons dit nou wil weet of nie, almal van ons gaan so hop, hop, hop deur die lewe. As gevolg van die doodstoeke en kopdoeke. En Godse droom vir jou en my lewe is dat ons sal begin beleef en ervaar wat het beteken om vry te wees. Om die voorreg van twee bene te kan geniet en vanuit sy oorvloed in die sonskyn van sy liefde en genade daarbuiten te gaan leef. In oorvloed. Paulus sou vir jou baie lang stories kon vertel van sy doodsdoeke. Hoe hy geprogrammeer is om op sekere maniere te dink. Hoe daar die programmering daartoe gelei het dat hy die Christene begin vervolg het. Omdat dit wat hy geglo het bedreig is deur dit wat hierdie Jesusvolgelinge gesê en gedoen het. En weet jy, dit is wat soms vir my die hartseerste is. Dat ons sê, ons aanbid allemaal in die Christendom dieselfde God. Maar ons sukkel so om mekaar se hande te vat en in liefde onder leiding van die Gees en onder hoofskap van Jesus regheid en saam gefokus te kan doen wat hy vir ons gee om te doen. Dis altyd hierdie ou klein doodsdoekie goetertjies waarmee ons begin verskil en waar daartoe lei dat ons mekaar se harte verloor. Dat ons verskille vir ons belangriker word as ons gehoorsaamheid aan Jesus en onderdanigheid aan sy Gees. 'N Petrus, dieselfde ding. 'N Petrus visserman het nie vreeslik geag nie, jy kan nou net dink, rof hom onbeskof, ewe skielik, roep Jesus om, hy word een van hierdie Jesus se binnekring volgelinge. En jy hoor gereeld hierdie ding van, Here, wie gaan aan die rechterhand en wie gaan aan die linkerhand sit? Die hele tyd hierdie ding van, stikkende binnenkant, wat daarom nou vraag, hy moet iets word dat mense kan sien, hy sê iets, en dan Jesus wat om telkens terugbring na, waaroor gaan dit in die koninkryk? Nie om groot te wees nie, maar in die koninkryk van God, gaan dit juist daarom, om so klein te word, dat God groot kan word. 'N wegdink van ekkigheid, myself, 'n fokus op God soos Jesus, Papa Vader, is nie ek wat dit doen nie, dit is u wat dit vir my gee om te doen. So my uitdaging aan jou is, ek wil dat jy moet net 'n bietjie gaan kyk, waar kom die doodsdoeke in jou lewe vandaan? Nou hoe identifiseer 'n mens die doodsdoeke, sal jy vir my sê? Die belangrike ding is om net eers bewus te word van jou
emotionele belevenisse. Dit wil sê wat gebeur hier in my hart. As ek sekere dinge op televisie sien, as ek sien hoe word winkels geloot en hoe tree mense op, wat gebeur in my hart? Vra vir jouself, hoekom voel jy so ernstig oor dit? In hierdie week het iemand my gebel na aanleiding van ons dagstukkies en die persoon het vir my gesê, maar hoe kan ek dit regkry om sekere politieke figure lief te hê? Toe sê ek vir die persoon, gaan staan net vir 'n slag in daai persoon se skoene. Kyk waar kom hy vandaan. Kyk hoe's hy groot gemaak. Kyk hoe's hy geïndoktrineer. Kyk wat glo hy. En dan begin ek en jy net dankie sê dat ons nie so groot geword het nie. En die vraag was ook, sou ek en jy anders gedink het as ons op dieselfde plek groot geword het? Jy sien, dit is maklik om ander mense se gedrag te beoordeel. Maar die oomblik as ek vergeet van hulle en net vra, Here, dit wat ek nou sien, hierdie ou wat voor my injaag, en hierdie ding wat in my hart gebeur, waar kom hy vandaan? Dan kom jy agter, hier's 'n klomp dinge in jou hart wat van kleintyd af gebeur het en wat gegroei het oor jare, 'n klomp aggressie wat uitspring die oomblik as sekere dinge gebeur. Die emosionele belewenis wat getrigger word deur buite dinge is God se manier om deur sy gees vir jou en vir my te wys. Gaan kyk net 'n bietjie hier binne. Waar kom daardie reaksie en meestal oordrewe, oormatige reaksie vandaan ten opsigte van sekere goed? En as jy dit nou nog nooit gedoen het nie, dan wil ek jou uitdaag om Gary Chapman se 5 Love Languages toets te gaan doen aanlyn. Hier aan die onderkant en dan die einde van die video en ook onder die video waar ons dit gaan opsit op die internet, gaan ek vir jou die skakel gee waarop jy kan klik. Dan gaan jy deurgaan na die 5 Love Languages bladsy toe en dan kan jy die gratis vraelys invul wat vir jou 'n idee gaan gee. Wat is jou 5 Love Languages? Nou so in kort, die 5 Love Languages is wys van fisiese liefde, drukkies en alles. Dit wil sê fisiese kontak. Die tweede is words of affirmation, mense te sê ek is lief vir jou en wil dit ook hoor. Derde ene, tyd wat jy saam met mense spandeer, verskriklik belangrik. Ander ene, geskenke wat jy gee. Ander ding, ene, dinge wat jy doen. Nou as ek hulle so vinnig vir jou genoem het, wat dink jy was my 2 groot love languages vir 'n baie lang tyd in my lewe? Words of affirmation, motivering, verbale bevestiging en glo in jou en lief vir jou en die ander ene, physical touch. Ek is 'n drukkie mens. Waar kom dit vandaan? Hier sien ek het groot geword met 'n holkol, 'n pappa en 'n mamma wat elke kind verskil het ons gesê, wat binne my konteks nie genoeg vir my gedruk en gemotiveer het nie. So jou love language, jou primêre love languages, is 'n aanduiding van goed wat in die verlede gebeur het wat jy nie gekry het nie, in wat nog steeds 'n behoefte by jou is. Dis net 'n aanduider. Daar is nie 'n is gelyk aan dat dit is so en dit bepaal 'n klomp dinge nie. Maar dit is 'n heenwyse. Dit wys net vir jou hier agter. So iemand wat byvoorbeeld baie laag meet op physical touch, as jy gaan terugkyk, kan jy sien hier agter in die verlede het 'n klomp dinge rondom fisiese kontak gebeur wat hulle seer gemaak het. Iemand wat baie sterk en hoog meet op kwaliteit tyd is iemand wat nooit genoeg aandag gekry het. So die love languages, boonbehalwe dat dit jou help om jouself te verstaan, jou maat te verstaan en ander mense te verstaan, help dit ons ook om 'n bietjie hier binne te kyk. Maar hoekom
meet ek so hoog op hierdie dinge. En weet jy, van dat ek begin werk het, die binnenwerk begin doen het, jou doodsdoeke begin konfronteer het, het daar een klomp vryheid gekom. En die interessante is, my hele profiel binnen die love languages het heeltemal verander. Ewe skielik is hulle allemaal omtrent ewe hoog, maar die hoogste ene nou is tyd, quality time. Om tyd te maak vir my verhouding met God, my verhouding met myself, my verhouding met ander mense. Ek sluit af vanoggend. Godse droom vir jou en vir my is dat ons uit die graf sal kom en dat ons sy gees sal toelaat om deur ander mense ons te help om vry te kom van ons grafdoeke sodat ons binnen sy vryheid kan leef. Volgende week gaan ons stilstaan by Jesus se uitroep: Lazarus, kom uit. Hoe reageer ons op Jesus se roepstem? Mag die Here vir jou ryklik seën. Ons kuier volgende week weer saam. Shalom. Ja, Here, ek begin al hoe meer verstaan hoe ander mense en die seer van die lewe my dink oor die lewe beïnvloed het. Maar Here, ek is bang vir weer seer kry en mislukking. Meer nog, om vry te kom van die doodsdoeke is nie maklik nie. Ek wil nie weer daardie seer in die oë gaan kyk nie. Maar dan besef ek ook dat U ons nooit verby ons seer vat nie. U vat ons altyd deur dit. Soos wat U oor Golgotha en deur die graf self gegaan het. Kom help my, Heilige Gees, om ook in geloof saam met U die pad na en deur my seer toe te stap. Ek sal enigiets doen net om vry te kom van my doodsdoeke. Dankie dat U verstaan en my ook wil help, Here. Leer ook vir my en wys vir my hoe ek saam met U en onder leiding van U Gees kan vrykom van my verlede doodsdoeke. Amen.